Goeiedag. Baie dankie dat jy ons gekies het om ingeskakel te wees vanoggend. Join ons gerus nou by die diens wat reeds aan die gang is en kom ons luister na wat die Heilige Gees vir u en vir my wil sê deur die woord van die Here. Dankie dat u so sag werk, Here, vanoggend. We can just sit and listen and enjoy your presence. Eindelijk in een koffiegesprek wees met u, Here. Want u ken elke hart. Here, ons sit maskers op. En ons lyk okay, maar partykeer is ons nie. Maar dankie dat u dit weet. Ons kan mense fluis, maar ons kan u nie fluis nie. Jy is so real, Here. Jy is so specifiek, jy is so elke haar op elke een so hoof getel is. Elke dag neergeskryf is voordat enigeen van hulle nog daar was. Is jy betrokke in elke lewe vanoggend. Dankie dat niemand in die plek deur God verlate is nie. Ja, dankie dat niemand in die plek sonder hoop in die oggend hoef te wees nie. Dankie dat niemand in die plek sonder vrede hoef te wees nie. Dankie dat niemand in die plek sonder blydskap hoef te wees nie. Here, jy is so awesome. Ons sê net dankie. Ons sê net dankie, Here. Wees verheerlik. Dankie, Jesus. Dankie, Jesus. Dankie, Jesus. Amen, amen. Jy kan jou sitplek neem. Amen. Jy kan nog gaan sit, nou oom, ek gaan jou nou weer roep, hoor. Amen. Loof die Here. Ons Pinkstermense, ons hou van geraas. Partykeer werk die Here net rustig. Partykeer is het lekker om net te sit. Partykeer moet jy sy liefde vat. Want jy kan hom nie lief hê tensy jy verstaan dat hy jou eerste lief gehad het nie. Ons het hom lief omdat hy ons eerste lief gehad het. Partykeer moet jy sit en jy moet dit. Jy moet Godse liefde jou, dis vir jou. Ons sê makkelijk vir die ou langs jou, die Here is lief vir jou. George, die Here is lief vir jou. En het is so, maar die Here is lief vir jou. Die Here is lief vir jou. Johannes, die geliefde disipel van die Here, word 5 keer die geliefde disipel genoem. Hy skryf het van homself in sy eie boeke. Vanavond skryf ek in my dagboek, Arnold, die geliefde disipel van die Here, het vanochtend die woord en charisma bedien. Het is vir jou, jy kan hom net lief hê, omdat hy jou eerste lief gehad het. So, partykeer moet jy net sit en net sê, allow yourself to be loved by God. Partykeer selfs wanneer jy nie weet wat om te bid nie, wanneer jy nie weet wat om te sê nie, net sit, soos 'n dogtertjie in sy pa se skoot, en sy nek omhels, en net daar wees. Is dit weird? Just allow yourself to be loved by God. Want is sy liefde wat jou empower. Dit is nie my preek nie, hoor. David se naam in die Bybel beteken the beloved. It is the beloved wat Goliath verslaan het. Ons is tot alles gestaan deur hom wat ons eerste lief gehad het. Amen. Amen. Klomp van ons mense is vanoggend by De Notter ook. So in jou oude in gedagte, bid ook vir hulle. Andre en Iwane, gaan vrydag aand, gaan hulle uitreik doen by Angel Wings. En ek wil jou regtig uitnooi, jy gaan sien dit is in die naweek bulletin om hulle te join. Daar is groot behoefte daar, as jy een hart het om vir mense te bid, om mense te bedien. En jy weet nie waar om te begin nie, wil ek jou vra vanoggend gaan praat met hulle. Gaan vrydag aand saam met hulle.
en gaan bedien vir mense wat het regtig nodig het, hoor. Daai mense is honger, daai mense is dors na die Here. Julle kan julle hand opsteek en sê amen. Daai mense soek God, hulle het God nodig. Regtig waar. En Andre sê vir my, daar is so 40 of 50 mense, as ek nou reg onthou. So hou dit ook in gedagte. Ons het fantastische Pinksterdienste gehad, maar die doel van Pinksterdienst is nie vir ons om 'n lekker tyd te hê nie. Dit ook. Maar dit is dat ons ander mense kan aanraak. Nee, julle sal krag ontvang wanneer die Heilige Gees oor julle kom en julle sal my getuies wees. Die Here wil hê jy moet 'n getuie wees. Hy wil nie, jy moet 'n noodwendige evangelis wees nie. Getuig net wat die Here vir jou gedoen, want mense kan stry met jou teologie, maar Kobus, hulle kan nie stry met jou getuienis nie, want wat die Here vir jou gedoen het, het die Here vir jou gedoen. En baie keer dan kom, Jesus genees een ou, nou is die kerk moeilik oor die geneesing. Nou kry hulle sy ouers en sê, is hy nou blindgebore, is hy nie blindgebore nie, en is 'n klomp lang stories, en al wat die ou sê, weet jy wat, ek hoor wat julle my vra, ek het nie die antwoord nie, al wat ek weet, is eens was ek blind, maar nou kan ek sien. Ok, dis al wat ek vir julle kan sê. Eens was ek blind, maar nou kan ek sien. Dat mense, maak nie saak wat hulle argument is, in jou en in my lewe sal sien, God het iets gedoen. Amen. Loof die Here. So kom ons wees, dit kom ons doen, het is baie stil. Misschien maar dat ons die volkslied of iets sing, dat ons net... Amen. Is daar iemand wat volgende een getuienis het? Ek gaan die woord bedien. Is daar iemand wat volgende een getuienis het? Is jy die microfoon by jou? Wat die Here vir jou gedoen het, enig iets wil kom deel? Kom gauw, ek gaan tel tot drie. Tel tot drie. Coming once, going twice. Ons kan het so'n bietjie anders doen. Goeiemôre julle. Ek en Corrie was laas week by Woolworths. En toe ons by die betaalpunt kom, toe op die toonbank was so'n houwerkie met armbandjies met krale. En ek sê vir haar, dit gaan vir 'n goeie doel, maar kom ons, skryf ons elkeen enetjie. Goed, maar ons lees nie die kaartjie nie. En ons het verder gery om groente en goed te gaan koop en toe ons terugkom, toe sê ek vra, kom ons sit die bandjies om. Maar ons lees nie die kaartjie nie. En die volgende oggend, toe ek nou afsonder, voel ek vreeslik sleg. Alles draai om my. Ek voel regtig nie lekker nie. En ek begin met die Here praat en ek sê, Here, wat gaan met my aan vir oggend? Ek voel nie lekker nie. Ewe skielik het hierdie ding oor my gekom. En duidelik sê die Here vir my, lees daai kaartjie. Want die kaartjie lê op my tafeltjie in my kamer waar ek afsonder. En ek vat daai kaartjie en ek lees vir daarop staan. Julle, ons moet baie versigtig wees wat ons koop en wat ons dra en aansit. Toe is het swart is ou gogos wat hierdie goed maak, dan verkoop hulle dit vir ekstra geld, waar in een fonds ingaan ergens, ek weet nie waar nie, vir swart kinders of wat ewer. En die Here sê vir my, haal die bandjie van jou arm af. En ek haal die bandjie af. So. En die Here sê, verwyder hom. So. Moet hom nie vir iemand gee nie, verwyder hom. En ek haal hom af, en ek sny die touw wat nie wil gesny word nie. En ek vat die skerpste mes, en ek sny hom so op 'n klip, dat hy kan deurgaan. En die kralietjies wat ek kap wil nie breek nie. En ek vat dit, en ek loop uit die erf uit, en ek gaan gooi dit weg uit my erf uit. Ons moet versigtig wees wat ons dra, wat ons aansit, want daar kan vloeke oor hierdie goed wees. Jy weet nie wat is oor daai ding uitgespreek nie, want dit is swart, kan wat, sagomas wees, ja. Wat het maak, dit kan, nie,
kry alles wat nie van die Here is nie uit. Amen. En ek het dit gedoen en ek het teruggegaan en ek het gaan verder bid en ek het vir die Here gesê, Here, in die naam van Jesus het ek dit gebreek, gestikken gemaak alles. Ek het dit weg. En daai oomblik toe verdwyn daar die dronkheid in my kop. Jo. Ek het regtig baie baie sleg gevoel. Toe ek daai ding uit my huis het vat en van my arm af vat. Jo. So asseblief, as jy is net Woolworths vir het verkoop. Julle gaan sien het staan by die kassier. Moenie, moenie, moenie. En ek sê dankie vir die Here dat hy my gepraat het en dat het vir my gewys het dat ek daai kaartjie moes optel. En lees vir daar opstaan. Jo, jo, jo. Amen, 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 amen. Amen. Ons weet die geestelike realm is eg. Maar ons moet bewus word dat het egter is. Ek was laas Sondag, ons het, kom ek onderbreek myself, ons het maandag aand, het ons bedieningspan hier agter gehad en ons het gepraat rondom die pad voor en toe van mense bedien en dit wat God wil doen. En ek sê vir ek is Sondag, laas Sondagoggend is ek by 'n ander gemeente en ek het iets gesien in my lewe wat ek nog nooit gesien het. Ek het gesien die effek wat wat duivel aanbinding in iemand se lewe kan doen. And it'll blow you away. Dit is erg. Ek wil vir jou sê, daar's mense wat vloeke uitspreek teen jou. Ons dink ons bid. Ek wil vir jou sê, die sataniste bid ook. En ek sê dit nie vanoggend om jou bang te maak nie. Ek wil net vir jou sê, jy kan verstaan, as 'n vloek soveel krag dra, en Daniel Kalenda sal vir jou sê, as hulle gaan crusades doen het in Afrika, die goed wat hulle moet fight, hoe eg dit is, as dit eg is, Braaili, hoe eg is dit nie, as ek sê, Braaili, amper sê ek Braaili Daniels, nou jy nooi eens van, Braaili, wees geseend man, ek seën jou met elke goeie seën, ek seën julle met baie kinders, amen, Ronaldo sê, yes, amen Here, dankie, ek seën jou, Dit is maar interessant, as Paulus skryf in sy briewe, maak dit oop met 'n seëning, seën die gemeente, vrede vir julle. Ook pronounces, Jesus sê, toe hy die 70 stuur in Lukas 10, dit is nou nie my preek nie, ek voel nie ek wil dit deel, in Lukas 70 sê hy, eerste ding as jy kom by hy, sê, vrede vir hierdie plek, pronounce blessing, as daar 'n man van vrede is, sal het bly, as daar nie is nie, dan sal het nie bly nie. Pronounce blessing, so Rassi, be blessed in Jesus' name. Jan, be blessed in Jesus' name. Paula, wees geseend. Wees geseend. Ek seën jou in Jesus' naam. Die goed is eg, hoor. Die goed is eg. Jy dink, die groter, die meer jy honger raak na die Here, die groter is jy bedreiging vir die vijand. Die groter bedreiging jy word vir die vijand, die meer aandag gaan aan jou begin gee. Maar ek het vir jou goeie nuus, jy hoef oor niks bang te wees nie, hoor. Wil jy ons nie bang wees nie. Sê vir jou langs, jy moet nie bang wees nie. Ok. Moet nie bang wees nie. Ek gaan met jou praat oor vye en velle. Yes, dis a revelation. Halleluja. Voel jylle die salving toe ek het gesê, dis soos daar in Lion King, toe jy sê Mufasa. Sê, say it again, Mufasa, ooh. Vergewe my as ek volgend op 'n ander mission is, hoor. Dis net waar ek is. Annelie geniet daar een, sien ek. Ek wil jou praat oor vye en velle. Peer, ek weet nie of jy hom kan opkry, jy lyk my ons het bietjie tegniese probleme. Ek wil vir jou lees uit Markus 5 uit. Ek wil jy moet, hier gaan iets in dit vir jou wees. Dis die story van die besetene van Gadara. Markus 5. Markus 5, nou, ek het hom op die PowerPoint gehad, as jy nie is nie, en jy het jou Bybel, maak maar net oop Markus 5, Markus 5, jy gaan sien, hy is hier vroeg in die Nuwe Testament, as jy nie een Bybel het nie, sit net langs een Christen, sê ons altyd, nee. Markus 5, vanaf vers 1 tot 12, kan ek vir julle lees, luister net, die besetene van Gadara, allemaal ken het, luister met een vars oor daarna. En die Bybel sê, en hulle het aan die oorkant van die see gekom. Hulle het aan die oorkant van die see gekom. Net 'n voetnote wat ek hier wil sê, dis Markus 5. In Markus 4
is, sê Jesus vir sy disciples, kom ons vaar oor na die ander kant. Okay, voor hulle kom by Gadara. Hy sê, kom ons vaar oor na die ander kant. Terwyl hulle oor vaar na die ander kant, is hulle in 'n storm. Onthou julle Jesus wat die storm stil gemaak het? Onthou julle wat in die boot lê, maak die storm stil. So Jesus sê, kom ons vaar oor na die ander kant. Ek wil hê julle moet saam met my kom, ek wil julle op 'n journey vat ergens heen. Maar wat hy nie vir die disippels gesê het nie, is ons gaan na 'n plek toe, maar intussen gaan daar 'n storm wees. Hulle het dit nie geweet nie. Maar toe Jesus gesê het, kom ons vaar oor na die ander kant, toe is sy woorde 'n waarborg, dat hy hulle gaan bring, na waar hy hulle wil hê. So as die Here vir jou gesê het, ek gaan jou daar bring, en jy voel jy gaan deur storms, wil ek vir jou sê, nie net is Jesus in die boot nie, maar hy het geweet die storm gaan kom, en die feit dat die storm daar is, het nie 'n streep getrek deur die destinasie, waar jy en hy op pad is met jou nie, toe hy gesê het, kom, ons vaar oor na die ander kant, toe sê hy, ek gaan jou vat deur die storms, en ek gaan jou bring, wat ek beloof en gesê het, ek gaan jou bring, kan iemand amen sê? Okay, kom ons vaar oor na die ander kant, sê hy vir sy disciples, en is besig om oor te vaar, en die boot word vol water, en Jesus lê in slaap, prentjie van vrede, prentjie van geloof, lê en slaap. Net so by the way, voetnota, daar gaan baie voetnotas vanoggend wees, die Bybel sê, ons is van die wêreld, of ons is in die wêreld, maar ons is nie van die wêreld nie. Die bootjie wat vol water word, is 'n prentjie van dit. Ons is in die wêreld, die boot is op die water, maar ons is nie van die wêreld nie. So oppas vir dit, tannie Elsa, van die wêreld wat jy in die boot inbring. Want die water gaan jou nie sink nie, tensy dit binne in die boot inkom. Ons is in hierdie wêreld, ons is nie van hierdie wêreld nie. En hy vat hom deur 'n storm, ons is op pad ergens heen. Okay, nou kom hulle aan op die oewer. Die teks sê Markus 5, en hulle het aan die oorkant van die see gekom, in die land van die Gadareners. En toe hy uit die skuit uitgaan, kom daar dadelijk uit die grafte. Toe hulle daar stop, kom daar dadelijk. Met ander woorde, toe Jesus oorgaan, na die man van Gadara, toe het hy gegaan met die doel. Ek sê nou vir jou, toe hy stop, toe kom daai man. En Jesus het geweet, ek wil vir jou sê, as Jesus bereid is om deur 'n storm te gaan, om 'n man vry te maak, dink jy nie, hy is bereid om dieselfde vir jou ook te doen nie. Hy sê, I'll go through the storm because there's somebody that needs deliverance. En 'n man kom na hom toe, uit die grafte. Nou ek wil hê hier's 'n paar goed, terwyl ons nou 'n manifestasie in hierdie gemeente gehad het 'n paar weke terug, wil ek hier's 'n paar eienskappe wat ek wil hê jy moet vanoggend identifiseer van die teenwoordigheid van die duiwel. Jo, ek dit weer sê. Paar eienskappe van 'n demoniese teenwoordigheid in jou en my lewe. Is jy reg daarvoor? Eerstens, hierdie man hardloop uit die grafte uit na Jesus toe. Hierdie man was besete gewees. Ons weet nie hoeveel duiwels hy gehad het nie, maar ons weet hy het ten minste 2000 gehad. Ons weet hy ten minste 2000 gehad. En as gevolg van demoniese teenwoordigheid in sy lewe, doen hy wat die duiwel altyd doen. Hy maak die dood sy tuiste. Ek het gekom om dat julle lewe en oorvloed kan hê, maar hy het gekom om te steel en te slag en te verwoes. Ek het vir jou nuus vanoggend, indien jy dit nie weet nie, die duiwel is nie lief vir jou nie. Hy wil jou vernietig. Hierdie ou gaan maak sy huis in die grafte, want die doel van die vyand is om jou lewe te vernietig. As jy die vyand 'n geleentheid in jou lewe gee, gaan hy dood inbring. Hy gaan dood inbring in jou huwelik,
Hy gaan dood inbring in jou finansies. Hy gaan dood inbring in jou verhoudinge. Hy gaan dood inbring in jou geestelike lewe. Wat ook al hy aanvat, gaan hy dood inbring. Een man kom na Jesus toe en hy sê, Here, red my seun. Hy is met die maan gepla. Matteus 17 vers 15. Hy sê, want dikwels gooi homself in die vuur en gooi homself in water. Hoekom doen een ou wat met die duivel besete is dit? Want die duivel wil hom doodmaak. So kom ek gooi hom in die vuur, kom ek gooi hom in die water, want ek het gekom, sê die duivel, om dood te bring. Die story eindig met 2000 duivels, wel meer as 2000 duivels, wat in 2000 varken ingaan, en die varken, eerste ding wat hulle doen, toe die duivels inkom, is hulle word verdrink. Die varken vrek. Want dis wat die duivel doen, en ek wil hê, jy moet dit hoor. Hy wil doodbring, maar Jesus het gekom, dat jy lewe en dit in oorvloed kan hê. Hoor dit, daar is een baie groot maar, so moet nie een punt sit waar die Here een komma sit nie. Hy het gekom om te steel en te slag en te verwoes, maar ek het gekom dat jy lewe en dit in oorvloed kan hê. Ek het gekom dat jy lewe en dit in oorvloed kan hê. Die vijand, wanneer hy inkom, wil altyd scheiding bring. Hy het hierdie man afgesonder in die grafte. En scheiding is dood. As ek een stukje van my vinger afsny en ek sit om daar, dan gaan hy dood. Want daar het scheiding gekom tussen die vinger en die bron van lewe. Dis wat dood is. Dood is scheiding. Wanneer mense sterf sonder Christus, en hulle gaan vir ewige verdoemenis in, gaan hulle ewige dood in, want hulle is vir ewig geskei van die teenwoordigheid van die liefdevolle God. So die vijand wil jou doodmaak. En wat hy doen is, hy begin die asem uit jou uit te druk, partykeer, sonder dat jy dit weet. Is nie interessant, dat die Grieks vir die Heilige Gees of Gees, pneuma, beteken asem en wind nie. Hy wil nie die asem uit jou lewe uitdruk nie, hy wil die asem uit die kerk uitdruk. Hy wil die gees uit die kerk uitdruk. Kom ons sê net tradisie. Kom ons sê net godsdienstigheid. Kom ons sny die Heilige Gees uit. Kom ons sê, een gedaante van godsaligheid, maar ons verloor die kracht daarvan. Wil het uit jou uitdruk, hy soos een Gentis en Franklin, oom Driesel nou weet, het die boek geskrywe, Spirit of the Python. Hy sê, wat die vijand werk soos een luislang, hy druk jou asem uit jou uit. Hy bring goed in jou leven, en hy druk jou asem uit jou uit. Sonder dat jy dit besef, is hy besig om jou dood te maak. Praat ek met enig iemand vanochtend hier. Maar Jesus het gekom dat jy lewe in dit in oorvloed kan nie. Ek wil nie preek oor die duivel nie. Ek wil net dat jy moet verstaan, dat as hy daar is, hy hoef nie daar te wees nie. Hierdie man kom, hy hart kom uit die grafte uit. Die Bybel sê, toe hy na Jesus toe hardloop uit die grafte uit, toe sy naak. Toe sy kaal. He was exposed, because that's what the enemy wants to do. He wants to expose you. God maak Adam en Eva aan die begin. Hoe direk vir wat ek bedoel, hy maak vir Adam en Eva aan die begin, en die Bybel sê, Adam en Eva was naak, maar het hulle nie geskaam nie. Dis wat die Bybel sê. They were naked, but not ashamed. Hulle pleeg sonde, en vir die eerste keer voel hulle shame, is hulle bewus daarvan, dat hulle naak is. Nou ek praat met jou oor die thema, vye en velle, want toe dit gebeur, toe gaan Adam en Eva, sê die Bybel,
Genesis 3 vers 7 en hulle maak vir hulle self rokke van vye blare. To cover their shame. Maar die vye blare het nie lang gehou nie, want enige iets wat mens gemaakt is, hou nie. Dan gaan die Bijbel en sê in vers 21, hoor nou, en God het gegaan en vir rokke van velle gemaakt. God maak vir hulle klere. Genesis 3:21, God maak vir hulle klere. Because their shame had to be covered. En daai prentjie van God wat velle maak, beteken ergens, George, moes 'n dier gesterf het, sodat daar velle kan wees, waarmee God dit kan maak. So vir die eerste keer leer ons daarvan, dat 'n dier moes sterf, en dat bloed geoffer moes word, sodat somebody else's shame can be covered. Vir die eerste keer sien ons daai beginsel. Is jy met my vanoggend? Jy moet nou, ek weet, miskien moet ek 'n rok aangetrek het. Oké, okay, hy, so die Here maak vir hulle velle, per iets permanent, nee, die vye gaan vergaan, die velle gaan nie. Trek het vir hulle aan, to cover their shame. Jesus het gekom as die tweede Adam, om te kom regmaak wat die eerste Adam verbrou het, Romeine 4 en 5, jy kan het gaan lees. En ek wil vir jou sê, dat ons het baie meer gewen met Jesus Christus, as wat ons ooit verloor het met Adam. As ons dan sê dat ons dit glo, dat Jesus het gekom, om ons te kom restaureer in die beeld van God, om ons wedergebore en kinders van God te maak, dan sê ons, ons is in 'n beter posisie as Adam en Eva, and that when Adam and Eve was naked and not ashamed, we too can be naked and not ashamed. In the spirit, ek praat nou nie van fysisk al nie, asseblief, trek kleren aan as jy kerk kom, het gaan my baie ongemakkelijk wees, as ek preek met mense wat niks aan het nie, ok, net vir die rekord. He wants you to be naked and all, wat bedoel ek daarmee? He wants you to understand that you are fully known, you are fully accepted, there is no secret that shocks God. Want die vijand sal kom en hy sal het kom expose. En hy kom expose, nie met waarheid nie, hy is expose met 'n leuen. Hy is die vader van die leuen, sê Johannes, en daar is in hom geen waarheid nie. So hoe expose hy jou? Hoe wil hy jou naak maak? How does he want to make you feel ashamed? Because he brings into remembrance all the things that you did. The person that you were. Maar dis 'n leuen, want jy is nie meer daai persoon nie. Dis 'n illusie, dis 'n mirage in die woestyn. Hy vat jou terug, die aanklaar van ons broers, dag en nag, Openbaring 12 vers 10. Hy sê, o, oh, jy sit hier so in die kerk vanoggend en jy lyk so heilig, o, oh, maar hulle weet nie wat jy gedoen het nie, en herinner jou, and in that accusation, there is so much condemnation. He wants to expose you. As Jesus dan gekom het om jou vry te maak, why are you battling with this? If there's guilt and condemnation, ons sê baie keer en sê, ouwens, ek weet om Dries gaan my waardeer as ek dit sê, sê mense, die Heilige Gees het my aangekla. Ek het al voorheen gesê, ek sê dit weer, die Heilige Gees kla jou nooit aan nie. Die Heilige Gees oortuig jou. Groot verskil. In the accusation there is condemnation. In the conviction there is deliverance. It's a buy-in. Ek sien die Heilige Gees oortuig my. Hy oortuig my. Ek kan met Karen gesels, dan sê sy, hoor hier die blauwbulle speel die beste rugby. Ek sê die stormers speel die beste rugby. Nou begin ek met al gesels. Nou sê ek van, hoor hier sommer, kyk hier so, ons het, die stormers het soveel drieën, ons het soveel skrams. Nou sê sy later, ja, ek sien nou, die stormers is die beste span. Ek het al oortuig. Ek het al oortuig. Die Gees kom. En hy oortuig jou. Hy sê, kom aan, hier is goed wat hier reg is nie. Jy sê, ja Here, help my. Kom hier en sê, sien jy? Sien jy? Sien jy, hoe is jy? Ek is nou klaar met jou. Ek het jou hoeveel kansen gegee.
brings hy bring nie condemnation nie. He doesn't bring guilt. Hy het gekom dat jy kan vry wees van dit lewe en oorvloed. En hierdie man illustreer dit, hy hardloop naak rond. All the shame, all the guilt of the presence of demons. Baie stil hier. Hierdie man wat na Jesus toe kom, was van sy verstand af. Hy was mal. Ek en jy is dalk nie duiwel besete nie, en ons is nie. Maar partykeer dan voel het vir ons, goed wil ons van ons verstand afvat. Dit is een teken van die demoniese teenwoordigheid. Daarom sê hy, God gee vrede wat alle verstand te boven gaan. En dat die vrede wat hy gee, sal jou hart en jou sinne bewaar in Christus Jesus. It will guard you. Peace not of this world, the peace that he gives. Vyand wil hy moet kop verloor. Hy wil hy moet het verloor. Hy wil hy moet dink is te veel. Hy wil hy, jy moet een revolver teen jou kop sit en die sneller trek. Is wat hy wil doen. Hy wil jou graf te vat. Is ek te ernstig volgend? Identificeer hierdie goed in jou lewe. En sê, ek gaan dit nie vat nie. Mag jy so gegrees wees met die salving? Ek dink, ek gaan dit sê. Daar's 'n movie waarin Jason Statham speel. Ek dink die Transporter of iets. Dan is daar 'n fight scene in die movie. In die fight scene, het daar twee oliedromme omgeval. Nou fight die ouens in olie. En die ouwens probeer om tackle, maar hulle kan hom nie vat, want ouwens is vol olie. Die Bybel sê, waar is hy vers wat dit sê? Hoe lees hy nou weer? Jy kan hom gauw soek, soek my gauw. Ek preek vanoggend anders, vergewe my. Hy sê, maar mag jy so gegrees wees, dat die duivel geen hou vas op jou sal hê nie. Hy wil vat, maar jy sien, it is the anointing that breaks the yoke. Breaks, it destroys the yoke, is wat het sê. As jy dit het sê vir my, ek wil het gauw lees, dink is Erens en Petrus of Jacobus. Ok, goed, kom ons lees die story verder. Ok, het jy hom op, gaan aan, Peer, vye en velle. En toe hy uit die skuit gaan, kom daar dadelijk uit die grafte om tegemoet een man met een onreine gees, wat sy verblyf in die grafte gehad het. Ok? En niemand kon selfs met ketangs hom bind nie. Want hy was dikwels met voetboeie en ketangs gebind. Hoor gou, hierdie man was gebind met ketangs en voetboeie. En die ketangs is deurom uit mekaar geruk en die voetboeie is stikkend geslaan. En niemand was in staat om hom te tem nie. Iets wat ek wil hê jy moet hoor. Hulle het hom probeer bind met ketangs, dit het nie gewerk nie. Hulle het hom probeer bind met voetboeie, dit het nie gewerk nie. Hou nie daai vers, ek gaan nou terugkom na hom toe. Hierdie man was nie uiterlik gebind nie. Hy was innerlik gebind. Mense lyk partykeer ok, maar hulle is nie ok nie. Want die binding is nie een wat jy kan sien nie. Is een wat binne is. Omdat hierdie man binne gebind was. Hierdie binnenbinding gemaakt het, hierdie buitenbinding kon bied. Maar hy was eintlik in 'n erger toestand. Die duivel wil jou vastbind, hy wil jou vastmaak, hy wil jou in 'n gevangenis sit. Maar om hierdie rede het die Seun van God gekom, Jesaja 61, om vrylating vir die gevangenis te bring. Kom 'n ou na Jesus toe? Nee, 'n vrou kom na Jesus toe. Sy loop so, 18 jaar.
in mekaar getrek. Jesus sê, sy het 'n gees van krankheid. Nie swak portier nie. Jesus sê, sy het 'n gees van krankheid. Hy genees haar, en die owerste van die tempel sê, hoor hierso, daar is 7 dae in 'n week. 6 dae om te werk en 1 dag om te genees. Kom op 'n Sondag as jy genesing wil ontvang. Kan jy dit glo? Sê die kerk, kom op 'n Sondag. Jesus vererg hom. Jesus vererg hom en hy sê vir hom, as jy dan, as jou koei dan of jou kalf dan in 'n put val, sal jy hom uithaal en die mense word beskaam. Hy sê, hoe kan jy hierdie vrou wat 18 jaar gebind was, hy gebruik daai woord, bound, think of that, 18 years bound, this daughter of Abraham, bound for 18 years, not be loosed from this bondage in Jesus' name. Want dis wat die vyand doen, hy kom bind. Maar Christus het gekom, dat jy kan vry wees. Ek weet nie wie is nie, maar die Here praat met jou vanoggend, hoor. Kom ons gaan. Kom ons gaan aan. En nag en dag het hy aangehou om te skreeu op die berge en in die grafte. En homself met klippe stikkend geslaan. En toe hy Jesus van ver af sien, hardloop hy en val voor hom neer. Het skreeu met 'n groot stem en sê, wat het ek met u te doen, Jesus, Seun van die Allerhoogste? Ek besweer u by God om my nie te pynig nie, baie interessant. Want hy het vir hom gesê, onreine gees, gaan uit die man uit, en hy vra hom, wat is jou naam? Hierdie man slaan homself met klippe stikkend as gevolg van demoniese teenwoordigheid in sy lewe. Dan sê die duiwel later, wat maak dat hy dit doen? Het u voor die tyd gekom om my te pynig? Wat hy sê is, moet my asseblief nie pynig nie. Met ander woorde, die duiwel, Jenny, wil jou pynig, maar hy wil self nie gepynig word nie. Hy bring selfmarteling in jou lewe. Die woordjie in die King James version daar wat gebruik is tormenting. En in die oorspronklike Grieks beteken tormenting. You can go and look it up if you don't believe me. To be tortured. To be tortured. In Matteus 4 sê hulle het hulle al die siekes, al die maansiekes, al die wat van duiwel besete is na hom toe gebring. All those that were tortured. Na hom toe gebring. Hoofman oor 100, bring, kom na Jesus toe, hy sê, my knegg is siek, Here kom en genees hom, want hy is by die huis, and he's being tormented. He's being tortured. Nou ek weet, ons is nie duivel besete nie. Maar die teken van die demoniese teenwoordigheid, is dat jy jouself martel. Weet, ons is allemaal heilig. Weet, ons allemaal sê amen. Maar jy martel jouself rondom goed wat lang terug gebeur het, waaroor jy mense kan vergewe, maar jy kan jouself nie vergewe nie. Jy speel met die ding. En jy martel jouself. Jy martel jouself, you're torturing yourself. Dis wat die vyand gekom het om te doen. Dis nie die wil van die Here nie. Kan ek dit vir jou reguit sê? It's not the will of God. Hierdie man kap homself stikkend. Ek onthou ek beraad een keer 'n vrou saam met iemand anders en sy sê ek sny myself. So jy sien demoniese teenwoordigheid. Jy sny jouself, dankie. But you're fighting the fight. Sê Arnold, daai is nie ek nie, maar eintlik is dit jy. You're fighting the fight. Die selfmarteling, the torture. En hy vra hom, wat is jou naam?
En hy antwoord en sê, Legio is my naam, want ons is baie. Toe smeek hy om, hier is baie interessant, toe smeek hy om dringend, om hulle nie uit die land weg te stuur, en had in die berg het een groot trop varke gewy, en al die duivels het om gesmeek en gesê, stuur ons in die varke, zodat ons in hulle kan vaar. Paar voetnotas wat ek wil gee. Hier is vier keer waar gesmeek word. Vier keer word hier gesmeek. Lees saam met my. Toe smeek hy hom. Enkelvoud. Een owerste van die duivel, daar is meer as 2000 duivels in die ou. Een duivel praat terug. Toe smeek hy hom, dringend, om hulle, meervoud nie uit die land uit weg te stuur. Nie sien jy dit? Ek wil jy moet het verstaan. Een duivel praat terug. Ons kan aanneem, dis een of ander offerste, opperste van die vijand. Een smeek, sê moet ons nie wegstuur nie. Eerste smeek. En daar in die berg het een groter op varken gewei, en al die duivels het om gesmeek. Toe join hulle om. Hulle sê, asseblief. Ok, ek wil jy moet het sien. Een, toe allemaal. Smeek en sê, asseblief, as jy wil, stuur ons in die varken in. Die derde smeek, sê die Bijbel, en die mense het Jesus gesmeek om uit die gebied uit weg te gaan. Vierde smeek, en die man het Jesus gesmeek dat Jesus bij hem kon blij. Maar Jesus sê, jy kan nie bij my blij nie. Gaan vertel wat ek vir jou gedoen het. Gaan vertel wat ek vir jou gedoen het. Ons begin en gesê, wees een getuienis. Dis die doel en jylle sal krag ontvang. Wanneer die geest jylle, oor jylle kom en jylle sal my getuies wees. Gaan vertel wat het die Heere vir jou gedoen. Gaan vertel. Gaan vertel wat het die Heere vir jou gedoen. Ons praat maandag aan het bedieningspan, praat ons oor mense bedien. En ons praat van wat sal gebeur as daar nou een manifestatie of iets plaasvind. En baie keer dan wil mense nie in dit betrokken raak nie, want hulle is bang, hulle word getreiter, of as een klomp aanvalle, as hulle in spiritual warfare ingaan. Maar ons moet in spiritual warfare ingaan. Ek wil vir jou belofte gou gee. Of je bedieningspan is of niet. In Lukas 10 het ek net al gesê, stuur Jesus die disciples uit. Hy stuur die disciples uit, die disciples kom terug. Hulle sê, Here, selfs die duivels onderwerp hulle aan ons. Julle ken die vers. Lukas 10 vers 19. Kom, ek lees eerst vers 18. Toe sê hy vir hulle, ek het die Satan soos 'n bliksem uit die hemel sien val. Amper sê ek, dit is wat hy is, nee. Ok, edit dit net uit. Dis woord hoor, maar my nie kwaad is as ek woord kwoteer nie. Vers 19, sê Jesus vir hulle, dis na wat hulle terugkom, sê Jesus vir hulle, kyk, ek gee aan julle die mag om op slange en skerpioene te trap. Hoor nou, ek gee julle mag oor al die krag van die vijand. Nou, en niks sal julle ooit skade doen nie. Niks sal julle ooit skade doen nie. Nie bang wees vir spiritual warfare nie. Jesus sê, ek gee jou mag, niks gaan jou ooit skade doen nie. Gaan jy aanvallen? Ja. Gaan jy wen? Ja, jy gaan wen. Net nog een voetnoot, dat ons nou maandag aan die gesprek het, toe sê ouwens, hoor hier so, as so iets gebeur, moet die ou net bid, dat die duivel nie in jou inkom nie. Ek wil vir jou sê, dit gaan nie gebeur as jy kind van God is nie. 2000 duivels moet toestemming vra, om in een vark in te gaan. Denk jy nie, as hulle kon, sal hulle gesê, kom ons gaan maar in die vark in nie. They couldn't move before the Son of God didn't say, dis reg, you can move. Iemand sê amen. Ok. So op om bang te wees. Jenny, it's not going to happen, can I get an amen? Moet ek wil net nie bid vir iemand, dan kom hy duivel in my. Asseblief, kom ons kry dit net reg.
Jy is kind van God, niks gaan jou ooit. Hulle smeek, asseblief stuur ons in die varken. Ek meen, dis 'n bad plek. As 'n duiwel moet bid en sê, gee my net toestemming om in 'n varken te gaan. Maar jy is bang, nee, dan weet ons nie wie ons is nie. Nou oomie, kom speel. Asseblief, speel van wat jy net nou gespeel het. Dit was mooi. Ek verheerlik nie vanoggend die duiwel nie, glad nie. Hoor, moet my nie. Ons dien so groot God en baie keer in ons gedagtes dan maak ons asof God fight teen die vijand. God fight nie teen die vijand nie. Dis soos 'n heavyweight teen 'n lightweight. Dis nie eers 'n fight nie. Die vijand is klaar oorwin, daar hoef eers 'n fight te wees nie. Al wat hy sê is, jy moet my woord toepas. In the things that you are being tortured, in the things that is bringing you shame, in the things that is bringing you death. Verstaan wie jy is. Volgend. Hy het gekom om te steel en te slag en te verwoes, maar Jesus het gekom dat jy lewe en oorvloed kan hê. Sê vir jou langs jou lewe en oorvloed. Man, life, life, life in abundance. Want as jy in gevangenskap sit, dan is dit die leen wat jou vashou. As die woord dan sê, en jy sal die waarheid ken, en die waarheid sal jou vry maak, as die waarheid jou dan vry maak, dan is dit die leen wat jou vashou. Dan is dit die leen wat jou vashou. So jy met jou kop was, met wat sê die Here van jou. En daarom is het goed dat jy vanochtend hier is, zodat jij kan hoor, wat sê die Here van jou, wat sy beloftes gee jou. So that you can awaken to identity. Ek is kind van God. Die waarheid sal jou vry maak. En die vijand laat die leen so waar lyk, ne? Hy vermom hom soos 'n engel van die lig. Jees, dit lyk so heilig, dit lyk so reg. En eintlik is dit 'n leen. Jy het sal onderskei. Die vijand sal selfs na jou toe kom met die woord van God, so heilig is hy. Daar staan toch geskryf, sê hy vir Jesus. Sê, kom ons draai dit. Ja, nee, het staan daar geskryf. Maar jy quote het uit context uit. You're abusing it. This word never brings death. Never. It gives life. And life in abundance. Is die waarheid wat jou vry maak. Begin te loop in die bladsye van die boek. Weet jy, eindig hierdie story. Dis wat ek wil hê jy moet hoor. Ek wil hê jy moet fokus op al die bad goed nie. Die bad goed is net 'n bewys dat daar iets beters is vir jou. Dis wat ek wil. Die bad goed is 'n bewys dat God iets beters het vir jou. Van die story eindig so. Bybel sê, almal het kom kyk, hulle het gehoor, en hulle vind hierdie man met drie goed. Hulle vind hierdie man aan die voete van Jesus, gekleed en by sy volle verstand. Sit aan die voete van Jesus. Daar jy toe, Maria aan die voete van Jesus is, sit, is Jesus opinie oor dit. Hy sê vir Martha, Martha, jy is besorg en verontrus oor baie dinge. Maar Maria het die beste deel gekies, wat van haar nie weggeneem sal word nie. Hier sit duiwel beset nou aan die voete van Jesus. Sit by sy pa, just drinking in his love. Look what happened. Hy is gekleed, the shame is covered. No more shame, no more guilt, no more condemnation. It's covered, gekleed, by sy volle verstand. Peace of mind, peace of mind, and peace of heart. Dis wat God doen. Ek het gevoel net, ek het al
oor die tekst gepreek. Maar dit is vanoggend relevant vir die gemeente om dit te hoor met waar ons is, met die vraag wat mense vra. Ons fight teen die onsienlike gaan meer algemeen word. Ons weet, daar is die vers, 1 Johannes 5 vers 18. Ons weet dat elkeen wat uit God gebore is, wie is die elkeen? As jy die elkeen een steek op jou aan, ga vir die woord lees, hier is vir jou belofte. En ons weet dat elkeen wat uit God gebore is, nie sondig nie, maar hy wat uit God gebore is, bewaar homself en die bose het geen vat op hom nie. Die bose het geen vat op hom nie. Ek weet nie hoeveel beloftes ek nog vir jou moet gee nie. Bose het geen vat op jou nie. Al reg wat die vijand is, is wat jy hom gee, moet hom geen reg gee nie. Moet hom geen reg gee nie. Of het is dat jy iets in onwetendheid gedoen het, kraliekies gekoop het en op jou pols gesit het, of het is dat jy iets gesê het wat jy nie moes gedoen het nie, vanochtend wil die Heere hee, sit aan sy voete, ten volle gekleed, by jou volle verstand. Dis die goeie nuus. Ek weet nie wie jy is nie, maar kan ek jou vra, wil jy nie julle oë toemaak nie? Wanneer ons in die ewigheid gaan wees, gaan God jou vir ewig beklee, hy gaan jou 'n bruilofskleed gee, dink aan die betekenis van dit, hy klee jou, never again, sal jy weer daaraan moet dink nie, al wat jou verlede onthou, is jy en die duivel, ek weet nie wie jy is nie, but you're being tormented this morning, en ek wil saam met jou bid, He wants to set you free. He wants to give you life and life in abundance. Ek wil vir jou bid. As jy wil hê, ek moet vir jou bid. Al is jy die enigste een in hierdie bietjie mense vanoggend in hierdie kerk. Wil jy nie op jou voete staan nie? Wil jy nie die moed van jou oortuiging vat nie? Wil jy nie die guts vat en sê, Here, hier is ek, Here. Miskien hardloop ek na u toe, soos 'n man na u toe gehardloop het in Lukas 5. Maar ek weet, u kan my red. En ek weet, u het iets beters vir my. As het jy is, staan gou, staan gou, staan gou, staan gou, staan gou. Miskien sit jy en jy sê, ek sit met hierdie goed, my kop word mal, ek voel ek wil dit verloor. Ek kan voorbeelde noem van die goed, maar dit is so divers. Jy weet wat dit is. Karen vertel vir my 'n tyd terug. Sy sê, sy lees 'n artikel van skape, wat die vlee kom, en hulle lê larwes binne in die skaap. Sy neus, dan broei dit uit. Dan torment dit die skaap, en uiteindelik gaan die skaap, en hy kap sy kop aanhoudend. Later kap hy homself dood. Because he's been tormented daar binne. Maar dan kom die herder en hy vat olie en hy gooi dit oor die skaapse kop uit. Maak sy hoof vet met olie dat het drip en die vlee het geen hou vas nie. Jou vraag is het jy is. Jy net ingesluit wil wees in die gebed. You being tormented by your own thoughts. Being tormented by your own thoughts. Die Heere jou vry maak. Yes, dankie Jan, jy is eister. Dankie vir jou kwetsbaarheid. Ek gaan bid, ek gaan dit nie uittrek nie. Ek wil hê jy moet staan. Ek wil hê jy moet staan. Die Heere ken jou hart. You can fool anybody, but you cannot fool him. Cannot fool him. This is a day. This is a day of breakthrough. This is a day of victory. This is a day of truth that will set you free. This is the day of truth that will set you free. Die Gees van die Here is op my.
omdat die Heere my gesalf het om 'n blye boodskap te bring aan die ootmoediges. Hy het my gestuur om te verbind die gebrokenis van hart, om vir die gevangenes 'n vrylating uit te roep en vir die geboeides opening van die gevangenis. Ek gaan 'n laaste keer vra, as jy in gesluit wil wees, wil jy nie staan nie, gaan vir ons bid. Ek vra dat iemand vir my net by Jan sal staan. Asseblief. Ons lê net ons hande op hom. Jan, dankie vir jou kwesbaarheid. Hoor, mag die Here jou bless. Gee die Here jou bless. Die Here weet, ek hoef nie te weet nie, as die Here weet, ons gaan jou net bless. Ons gaan jou net bless. Ons gaan jou net bless. Laat julle harte net nie ontsteld word. Amen, amen. Glo my Vader, glo ook in my. Yes. Want in die huis van my Vader is daar baie wonings. As het nie so was nie, sou ek het mos vir julle gesê. Amen, amen. Ek het gegaan om vir julle plek te berei. En as ek klaar is, aanstonds, kom ek om julle te neem, sodat julle kan wees waar ek is. En waar ek heen gegaan het, weet julle, yes. En die weg ken julle. Reeds vanmôre vroeg al, in die bidkamer het ek gesê, as julle van hierdie wêreld was, sou die wêreld julle lief gehad het. Yes. Maar omdat ek julle uitverkies het, daarom haat die wêreld julle. Jo, jo. Omdat die wêreld my eerste gehaat het. Maar hy wat die wetloop volëindig en die geloof behou en ek en my Vader sal gered word, want ek is wakker oor my woord. Amen. Sê die Here van amen. Die leerskare. Amen. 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 Kan ons bid. Here, dankie dat ek net vanoggend kan bid vir Jan, Here. Dankie Here, dat hy sal sit aan die voete, gekleed en by sy volle verstand. U weet, Here, wat het is, maar ek kom, elke leen van die vijand kanselleer ek, in die naam van Jesus Christus. Here, ek bid dat elke leen van die vijand in die lig gebring sal word, geonderskei sal word, geïdentificeer sal word. Ek dank U, Here, vir lewe en oorvloed wat kom, Here. Ek dank U vir vrede. Ek dank U vir blydskap, Here, in hierdie oomblik. Terwyl ons bid oor hom, Here, ek bid oor hom. U beskerming in U hand. Here, want U het 'n nuwe hoofstuk aangekondig en die vyand is nie tevrede daarmee nie. Maar ek dank U Here dat hy geen sê het nie. Ek dank U dat ek kan kom bid dat Jan sal gaan van krag tot krag in die naam van Jesus Christus. Ek dank U dat tronkdeure oop gaan, Here. Ek dank U nou dat hy sal weet hy is kind van God. Ek kom verklaar dat hy is kind van God wat ek ken hom, en ek dank U vir wat U in sy lewe gedoen het, Here, en ek dank U dat as U dit begin het, dan sal U dit klaar maak, in Jesus se naam. Here, elke plan van die vyand teen hom, kom kanselleer ek in Jesus se naam, kom verklaar ek tot nul in Jesus se naam, en ek dank U dat elke leen van die vyand stil word in sy kop, dat die stem van God helderder en helderder bruis, dat die woord van die Here, soos ek dink Paulus skryf aan Timoteus, ryklik in hom sal woon, ryklik in oormate, in oorvloed, dat die woord van die Here wat waarheid is, sal vrymaak
In Jesus' naam. For this reason you have come. Ek dank u vanochtend. Here, in die gees, tronk deur nou oop swaai. Dank u, Here. Dank u dat Jan homself sien uitstap in Jesus' naam. Ek dank u vir dit wat u doen. Here, ek bid nie net vir hom nie. Ek bid vir elkeen van ons wat hier sit. U ken ons harte, u ken ons gedagtes. Here, partykeer dan worstel ons. Maar ek bid dat ons worsteling nooit marteling sal wees nie. Dis nie u wil nie. That we will not take what is never meant for us. In Jesus' naam. In Jesus' naam. Bewaar ons gedagtes. Bewaar ons hart. Dankie vir u vrede nou. Ek bid net vir vrede oor elkeen. Vrede wat alle verstand te boven gaan. Vrede van mense wat by die werk in konflik is met hulle baas. Here, ek spreek vrede. Ek bid mense wat vas sit in huwelike, Here, wat voel dit wil nie regkom nie. Ek spreek vrede vir jou. Shalom, nothing broken, nothing missing, nothing incomplete in Jesus' name. Here, ek spreek vrede in mense se lewens in, dat hulle self sal aanvaar, soos wat u hulle in Christus Jesus aanvaar het, that they will know that they are the righteousness of God in Christ. Ek bid dat mense hulle self sal vergewe vanoggend hier. Ek bid dat mense hulle self sal aanvaar. As u dan sê, ons het u lief, omdat u ons eerste lief gehad het, as u ons dan lief gehad het, dan kan ons onszelf lief hê. Here, as al mense is wat worstel met goed wat hulle gesê het, wens dat hulle het nie gesê het nie, goed gedoen het, wens dat hulle het nie gedoen het nie. Goed wat gebeur het, wat nie hulle skuld is nie, wat hulle op hulle self gevat het, Here, ek maak hulle vry van dit vanochtend in Jesus' naam. Ek maak hulle vry, Here, ek maak hulle vry. En ek spreek lewe in hulle huwelik. Here, ek spreek lewe in hulle werk. Ek spreek lewe in hulle besigheid. Ek spreek lewe in hulle finansies, Here. Ek dank u dat die dood sy hand van dit afval in Jesus' naam en dat oorvloed kom. Ek spreek het, Here, volgend. Speak life, I speak life. Ek bid vir mense wat hulle hand in hulle eie lewe wou slaan wat volgend hier sit. Om nie die leen te glo dat daar nie lig is aan die einde van die tonnel. Here, ek arresteer daai selfmoordgees in die naam van Jesus Christus. Ek sê, jy sal lewe. Jy sal lewe, jy sal die lewe sien en jy sal die oorvloed ervaar. Ek bid vir hulle wie worstel met finansies en hulle besigheid. Here, wat ook al daai seën terughou, kanselleer ek in Jesus naam. En ek bid dat het damwal sal breek. Here, ek bid, ek roep dit in die naam van Jesus Christus. Here, ek arresteer die gedagte dat God my vergeet het. Ek arresteer die gedagte dat God se woord nie waar is nie. En ek bid vir seën en vir voorsiening. Here, ek bid dat ons deur die krag van u gees, u wat ons toegerus het, Here, dat die anointing will break the yoke, dat ons onder die salwing sal beweeg, met die gees wat in ons is, daar anointing, dat die vijand geen vat aan ons sal hê nie. Ons is kinders van die Allerhoogste. Dankie Here, dis my gebed, in die naam van Jesus Christus bid ons dit, en allemaal sê, amen, dankie Here. Dankie Here, ons loof U. Loof die Here. Here. Yes.
Het is een lied wat ons kan zingen. So, net een worship lied. Kom, ons sing net het. Wat die orkest kan blij sit. Kom, blij ons net. Ons sing net die chorus van No Longer a Slave. Wil sy vir ons speel. Wil ons sit. I'm no longer a slave to fear. I am a child of God. I'm no longer fear. I am a child of God. I'm no longer. I'm no longer a slave to fear. I am a child of God. I'm no longer. I'm no longer a slave to fear. I am a child of God. I'm no longer a slave to fear. I am a child. Of 1 Johannes 4 vers 19. Ons het hom lief, omdat hy ons eerste lief gehad het. Dis vers 19. Voor dit is vers 18. Vers 18 sê, daar is geen vrees in die liefde nie, maar die volmaakte liefde drijf die vrees buite. Want die vrees sluit straf in. Daar is nie meer veroordeling as ons in Christus Jesus is nie, oom Dries. There is now therefore no condemnation for those who are in Christ Jesus. Want die vrees sluit straf in, en hy wat vrees, het nie volmaak geword in die liefde nie. Ons het hom lief, omdat hy ons eerste lief gehad het. As jy in Christus is, is jy vry van straf. Ons leven nie heilig, zodat ons kan hemel toe gaan nie. Ons leven heilig, omdat ons hemel toe gaan. Jy moet dit verstaan. Die ene is die wet, die ander is genade, innerlijke wet. Ons leven nie heilig, zodat ons kan hemel toe gaan nie. Ons leven, omdat ons heilig toe gaan. Sondaar kan nie heilig leven nie. Jy het Godse geest nodig. En as jy Godse geest is, jy kind van God. Want as die Heer geloof wat hy in jou kom woon, en as hy in jou kom woon, dan los hy jou nie soos wat jy is. Hy sê, I'm going to make you better. I'm going to give you more life. I'm going to use you. En dan begin hy met jou pad te stap. Jy leven omdat jy hemel toe gaan. Die geest help jou. Amen. Dankie dat jy vanochtend nie aan die slaap geraak het nie. Asseblief. Yes. To do what? Yes. The slave cylinder is doing whatever the master is telling him what. Absolutely. Absolutely. So who is your master? Amen. Come to the real master and you will be the real slave. Yeah. Yeah. But not in the sense of a slave, but to do what the master is telling him. Amen. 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 Christus is 'n voorbeeld, nie net vir jou nie, maar van jou. Hy is die prototype.
okay. So oppas waarna jy luister. There's a voice that wants to train you. Ek wonder of ek dit moet sê. Miskien moet jy hierdie uitsny. Toe Adam en Eva naak is, kom God en sê, wie het vir jou gesê? Who taught you? Wie het vir jou gesê, jy is naak? Pas waarna jy luister. Die vijand sal jou weglei. Kan jy een voorbeeld noem van dit? Het jy al gesien homoseksueel is, allemaal diezelfde? Wie het hom geleer? Die gees wat in hom is. Hy kan in Australië sit, hy kan in Amerika sit, sy gedrag is dieselfde. Wie het vir jou gesê? Dis diep, gaan dink daaroor. Misschien moet ons hier afsluit. Luister na Godse stem in jou. Oké. Okay. As ek sê, wie het vir jou gesê, jy is naak, want dis alleen, jy is nie meer naak nie. Jy is kind van God. You're not a slave, you're not fear, you're a beloved, you're a friend, you're an heir, jy erf saam met Jesus. Die Bijbel sê, jy gaan erf saam met Jesus. En jy het nou al deel van die erfenis. Jy gaan erf saam met hom, as gevolg van die bloedlijn. No longer a slave to fear. I am child of God. Sê vir jou langs jou, I am a child of God. Amen. Kan ons hierdie diens afsluit? Jacob bid vir ons. Jacob aan die pad van Universiteit van Potchefstroom. Hy het homself gevind. Amen. Ek het dat jy vir oggend hier was. Mag die Heere net hierdie woord in jou hart, mag jy dit net bedink. Ek weet, het is nou nie skop, skiet en bang volgend nie. But it's deliverance. Gaan jy ons mense bless, we gaan ons gaan jou release in die vrede van die Heere, en dan sien ons jou weer woensdag aand by Awesome, is jy welkom. Heb jy nog iets? Goeie woensdag aand vakantiedag, ons gaan met julle communikeer of ons Awesome het of nie. Woensdag is, ons gee allemaal af woensdag. Ons gaan Awesome mee, maar nog nie by die kerk. Daar is hy aan, daar is hy aan, hy is aan weer. Vader, baie dankie, dat jy ons koning is. En baie dankie, dat jy goed is, Here, en dat jy die beste vir ons wil hê, Vader. Dankie, dat ons vrede kan hê, omdat jy dit vir ons gee. Dankie, Here, dat jy ons vry gemaakt het, en dat ons nie slawe hoef te wees van enige mag van die vijand nie, maar Here, dat ons U kan dien met alles in ons. Dankie Here, dat U 'n plan het met elkeen van ons se lewe, en dat U ons help om daar die plan, Here, uit te voer, dit wat U wil hê, in die naam van Jesus. Dankie dat ons nou kan saam bid, Here, en die seën kan spreek oor elke een. En ek bid, Here, waar ook al ons beweeg in hierdie week, dat ons grondgebied sal opvat vir U, Here, sal opeis vir U, en dat die vijand nie daar die grondgebied kan kry nie. Here, en daar waar hy grondgebied gevat het, vat ons terug in die gees, in die naam van Jesus Christus. Dankie, Here, dat U sterk is om uit te red, Here, dat U sterk is, Vader, om mense vry te maak van elke mag van die vijand. Dankie, Here, vir U goedheid. Ons kom nou, Vader, en ons kom bid U seën en die vrede af op elkeen, U guns, oral waar ons beweeg, in die naam van Jesus.